Dag zeeboeren. Honden is die mensen beste vriend. Hulle is op je werf, pas je op, kijk naar die schapen en daar moet ons mooi naar hulle kyk. Ongelukkig is daar ook inwendige parasieten, wat zoonosis is. Dit betekent hierdie parasieten kan ook die mens affecteren. Kom eens kijk eerst naar die velmol, die sandworm wat allemaal ken. Daar op die plaas is daar ook sandpitte waar die kinders in speel en dan kan van hierdie larvies die vel binnendring. Dan is daar ook nog die spoelworms van honden en katten. Ons kinders, baie keer sit hulle, nadat hulle in die sand gespeel het, sit hulle hande en vingers in die mond en dan tel hulle hierdie eierkies van hierdie spoelworms op. Nou, hierdie spoelworms kruip binnen in jou ingewande en kan groot probleme veroorsaak. En dan die gevaarlijkste van allemaal is Echinococcus, is hierdie blaaswurms. Die lintworms is in die honde. Hoe krijg je mens dit? Daar is sulke blaasies in die lever of in die longe. En als je dat slaagt, dan gooi je dit voor die honde. En dan krijg je hierdie lintworms. En als je hierdie eierkies inkry, dan gaan jij van hierdie blaasies kry op in die breinbees, jou oog, longe. En kan baie gevaarlijk wees. So wat moet jy doen? Jy moet je honde gereeld behandel. So elke 4 maanden, maar vooral die actief praziquantel, wat die lintworms doodmaak. So ek sê, kyk mooi na julle honde en ook julle katte. Lekker boer.